Chantelle, goeiemôre. Vertrou dit gaan goed. En dankie vir jou boodskap en jammer ook om te hoor van die noodlot wat julle gesin en familie weet getref het en ja, die ongerie wat daarmee gepaard gaan. Ja, mag die Here ook kragtig intree, mag sy perfekte wil in hierdie aangeleentheid geskied. Van my kant af jy weet, ek het teleurstelling gemaak, waar kom kanker vandaan, of waar kom siektes vandaan, en ek wil vandag vir jou sê, die eerste skrif wat op my hart gelê word om met jou te deel, is Jakobus 5 vers 15, 16, waar die Here sê, as ons ons sondes tussen mekaar bely, sal ons genees word van ons siektes, en vergewe word van al ons sondes, en die Here kan ons natuurlik vleeslik, kan hy ons genees, hy kan ons geestelik genees en hy kan ons verstandelik genees. En dis alles op die ouwe einde van die dag in die Here se hande. Op die ouwe van die dag, 1 Petrus 2, 24 sê die woord, dat deur Jesus se wonde aan die kruis is ons genees. En Psalms 91, 3 sê die Here, hy sal nie toelaat ernstige sterflike siektes ons tref nie. Maar op die ouwe van die dag is daar 'n baie geestelike dieper aspek waarmee met baie respect, baie kerke nie deel nie, en dit is die geestelike regte wat Satan oor baie van ons mense en oor die voorgeslagte het, wat ook wat bloedlyn vloeke aan betref, en dit is nie noodwendig, dit is 'n gebrek aan kennis en onkunde, dat hy so partytjie hou op hierdie gebied. Verstaan, baie mense glo in God die Vader, Seun en Heilige Gees, vertel vir almal hoe wonderbaarlik en lief hy vir ons is, en hy wens ons alles net van die beste toe, en God is so, en God is so, maar weet jy wat, daar waar noodlot mense tref, soos moord, of selfs verkrachting, of selfs wat sulke ernstige siektes, oor 'n gesin, oor 'n familie kom, dan mense nie antwoorde daarvoor, dan kan hulle dit nie verstaan nie, hulle kan dit nie uitredeneer nie, daar is die manier wat hulle dit kan verstaan nie, en op die einde van die dag is dit, omdat hulle op die einde van die dag nie die diepere verhouding met die Here Jesus Christus het, nie, dat hulle nie sy stem kan hoor nie, dit is waar baie, baie probleme lê. Op die einde van die dag, ja, jy kan preek, jy kan die boodskap bring, nie almal gaan het glo nie, nie almal gaan het verstaan nie, en ja, jy sien daar om mense te oortuig, daai is die werk van die Heilige Gees, verstaan, jy kan nie die woord spreek wat die Here gee, omdraai en loop, en op die einde van die dag kan mense self 1 plus 1 by mekaar sit, ons sit met 'n land wat tientalle kerke onder wit, bruin en swart bestaan, maar as ons op die Tafelberg gaan staan in die Kaap en jy kyk na Suid-Afrika, dan kan ek vir jou vraag vandag, kan jy die Heilige Gees in hierdie land sien, ja of nee? Met al hierdie moorde, al hierdie verkrachtings, al hierdie verdrukking, al hierdie absolute haat en onverdraagsaamheid en liefdeloosheid. As ons sien hoe word hierdie land absoluut deur 'n wolk van duisternis, hoe kan ek sê, oortrek, wat ons sien, die absolute wetteloosheid, die wanorde, die disrespect, die ongehoorsaamheid wat daarmee gepaard gaan. As ons sien hoe goddeloos en boos ons land is, dan moet mense begin vra, maar dit is daar waar ons Christene lekker lê en slaap. Almal is net bekommerd oor hulle eie rykdom, hulle materiële dinge, en alles gaan net oor me, myself en I, en ons is absoluut aan die slaap, en ons, dat ek vir jou sê, ons mense is so onkundig, ons drink nog melk in ons geloof, ons eet nie vleis nie, en ek sê dit natuurlik met baie liefde en respect, ek praat maar net oor die algemeen, wat op my hart gelê word, maar ek wil vandag vir jou sê, ja, ou moet my ervaring in die 10-11 jaar wat in die bediening staan, as iets op my pad kom, ek het in my lewe gesien, die tannie wat selfs opstaan of vir Jesus is, tannie Annetjie, sy was self deur kanker, die Here het haar genees, ek het eendag 'n vrou bedien wat borskanker gehad het, wat sy ook gesê het, hulle gaan toetse doen op haar, baie groot kind van die Here wat bevryding ontvang het, en toe is daar ewe stielike knoppe in haar borstes en alle type goed, en die aand met die selgroep, die maandag aand, sê sy vir almal, nee, die dokters het haar geondersoek, sy knoppe die borstes, sy moet nou die woensdag gaan vir 'n mammogram, of wat is ook al, en ja, dan gaan hulle maar kyk, hoe ernstig is dit, en ek aanvaar nie sulke goeters nie, verstaan jy, ek het net gebid, ek sê, Here, dat jou perfekte wil geskied, as dit die Here se wil is, laat dit geskied, mag die Here verheerlik word daardeur, maar as dit nie van die Here afkom nie, dis 'n aanslag van Satan af, aanvaar ek dit nie, en ek staan op die beloftes van die woord, en ja, in haar geval was hy 'n groot Christenkind van die Here, en
Ja, sy het gegaan daai woensdag toe hulle nog dings hulle doen toetsen, toe kry hulle absoluut niks in een van haar boortes nie en toe gee ons die lof en eer van die Here. So het ek in my lewe gesien in daai in die einste hospitaal in Pretoria, Wilgers Hospitaal, hoe die Here 'n 10-jarige kind wat bloedkanker gehad het genees het 3 maande later toe weer daai kind het nie hare gehad, hy was so swak, hy kon amper nie praat nie, hy was so maar soos 'n riet. 3 maande later te stap hy kind nie, wat hy die klok lei, toe sy absoluut in remissie, toe kry hulle nie een stikkie kanker in die kind se lewe nie, en weet jy wat, die Here sy haar het teruggegroei, ek het nou nog foto's, maar ek kan dit nie deel nie, omdat, verstaan my punt mooi, ek het punt nommer 1 nie, die toestemming van die ouers gehad nie, en die ander punt is, verstaan my punt, baie mense sal het verkeerlik sien, dat hulle dink, jy wil eer vang daar oor, en dis hoekom jy partyke maar net eerder terugstaan op hierdie gebied, maar ek wil vanaf jy sê die Here genees, hy is nog steeds die God wat gister, vandag, morgen altyd dieselfde is, hy doen nog steeds wonderwerke en tekens, en dis hoekom een mens moet vir jouself vra, jy ook, mag vir jou koppie koffie, dan vra jy vir jouself, is daar enige redes in die woord van God, wat vir ons redes gee, dat God ons met stokke sal slaan, en sal skop, en ons sal absoluut uitlewe vir die dood, en laat ons deur al die pijn en leiding en ongemak gaan, is daar rarig redes, hoekom die Here dit as prins op ons pad sal bring, hy is nie een monster nie, Chantelle, en hy het ons baie, baie, baie lief, en op einde van die dag moet die mens gaan krap, jy is veronderstel om die handbriek in jou leven op te trek, en te sê, maar weet jy wat, ons is vir jare en vir jare aan bid ons die dien ons die Here so en so en so, en weet jy wat, kyk hoe lyk ons land, kyk hoe lyk ons lewens, kyk met wat ons trotseer word dagliks in ons lewe, al die hijackings en moorde en verkrachtings en al die siektes en goed, weet jy wat, iewers toe moet mense kan sit en sê, man, maar vader, iets is nie reg nie, wat dien ons dan, dien ons een levendige, almagtige, allerheilige, aanteenwoordige God, of dien ons een baksteen, of dien ons die Here met die mond, maar nie met die hart nie, en dit wat ek vandag vir jou sê, ek is 10 jaar, 11 jaar in die bediening, en ek het al hierdie woord so baie vir hoeveel mense in my leven versprei en verkondig, maar mense wil nie na hierdie diepere goed luister nie, partykeer is dit nie, hoe kan ek sê, aspris, as ek het so kan sê nie, is net mense is geestelik blind en doof, en mense is nie op die vlakke nie, en Satan is ook nog daar om hierdie lig uit te dof, verstaan, want hy het geestelike recht en hy val die persoon aan, hy val die familie aan, hy val die gesin aan, hy val die bloedlyne aan, en mense moet vra, hoekom hierdie type ding op hulle pad kom, en dit is waar baie Christen is een probleem hulle, hulle kan nie voor God gaan sak in hulle kamers en vir die Here vra, Here, waar kom hierdie dinge vandaan nie, en dit is hoekom ek vandag vir jou sê, ek het in my lewe het ek een pad gestap. Ek het al wonderwerke van God gesien, dat ek vir jou sê, ek kan boeke skryf, van wat ek in my lewe al ervaar en beleef het die buiten. God is so massief en so groot, en dit is ook wat vir jou sê, dat daar baie redes waar vandaan kom, die leerstelling waarvan jy praat, is een leerstelling wat ek gemaakt het, waar kom siektes vandaan, en die prentjie het gegaan oor kanker, op einde van die dag gaan het oor geestelike regte, wat Satan oor een bloedlyn het, of oor een persoon, daar is geestelike deure, en die persoon se lewe oop, of het deur homself kom, deur sy eie foute en swakhede in sy fout, in sy lewe, of daar bloedlyn vloeke is, soos moord en welis, en hoerery en bloedskande, en okkultes, en afgodsdienst, en valse gelowe. Daar is altyd een doel en een rede vir alles, en so ek wil vandag vir jou sê, op die einde van die dag, ons mense is so onkundig op hierdie gebied, en ja, dit het direkte impak, hoe kan ek sê, op baie mense hier buiten onder wit, bruin en swart, en waar lê die probleme, met alle respect, het lê binnen ons kerke, weet jy Chantelle, hoeveel mense kom by my aan, dan weet hulle nie eers wat sondes is nie, die mense, baie mense het nie hier sondebeleids gedoen, want hulle weet hier wat is sondes, en dan praat ek nie hier van bevryding, 99% van al my werk, kan ek vandaar vir jou sê, bevryding vind nie in ons kerke plaas nie, en dis hoekom jou lichaam bestaan uit die siel, gees en die vlees uit, in 2 Korintiërs 7:1 is die woord baie hard en duidelik, ons moet geestelik
en vleeslik gereinig word. En dit waar sondebeleidings natuurlik inkom, met sondebeleidings werk ons in die vlees, met bevryding werk ons in die siel en gees. En ja, daar is 'n doel en 'n rede vir alles, maar op die einde van die dag, het die Here ook vir my geopenbaar, in die gelykenis van die saaier in Matteus 13, die vier verskillende vlakke wat daar is van Christenskap. Christene wat ek op my pad sal kry, party mense sal jy, verstaan jy, sal jy saad saai op die straat of op die bakstene of op die hoe kan ek sê, verstaan jy, daai verskillende gelykenis van die verskillende vorme van wat saad gesaai, as hy tussen die onkruid, dan sal die onkruid later daai saad verwoes, verstaan jy, of hom onderdruk, jy moet regtig daarna gaan kyk, maar daar die Here vir my geleer, dat, luister hier so, dis, jy deel met hierdie type dinge, nie almal is in die geestelike dieptes nie, baie mense is wel Christen, en glo in Jesus Christus, maar hulle kyk alles vleeslik, hulle kyk het nie geestelik nie, dit gaan alles oor geestelike dieptes, en dit ook vir jou sê, die Heer het al vir my soveel kom leer, wat geestelike aspekte aan betref, en op die einde van die dag, wie is jou grootste vijand? Efesiërs 6:12, ons vijand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig, so die probleem is nie die skepingswerk van God nie, maar die boosheid wat van binnen af uit die persoon uit manifesteer, dis ook hoe Jesus vir jou kom leer, dat die boom word aan sy vrugte geken, een goeie boom kan nie slechte vrugte aan, een slechte boom ook nie, goeie vrugte nie, so Satan jou geestelik kan aanval, so kan hy jou ook vleeslik deur mense aanval, en 2 Korintiërs 10:3 tot 5 sê die Heere vir jou, ons lewe wel in vleeslike menslike liggame, maar ons beklein nie met aardse wapens, ons wapens is die wapens van lig, wat vestings kan aftrek en vestings kan vernietig. Ek praat bietjie baie, ja, maar ek probeer vir jou die hele groter prentjie by mekaar bring, dat ja, op die einde van die dag kan daar geestelike deure, weet, in jou moeder se lewe oop wees, of het nou deur haar eie sondes in die lewe is, en of het deur haar bloedlyne kom, onthou, vir elke aksie in vlees, is daar 'n reaksie op jou siel en gees, en dit is hoekom, daar kan baie redes wees, hoekom siektes op jou moeder se pad gekom het, ek geef jou 5 redes, die eerste rede is, vertaai, die Here bring soms siektes oor ons pad, om jou tot inkeer te bring, of tot inkeer te roep, volgens die woord, jy kan het gaan luister, of gaan kyk, Job 33 vers 19 tot 30, alright, dan punt nummer 2, deur sondes in ons lewens, dit is nou deur jou eie of jou bloedlyne, kla Satan ons aan in die troonkamer vir ongehoorsaamheid en uit sy regte oor ons lewens op, volgens die woord, Job 1 vers 6 tot 12 en Job 2 vers 1 tot 7. Vertaai, die Here kan ons nie beskerm as ons buiten die voorskrifte bepaling van sy woord lewe nie. Die Here kan jou nie beskerm as jy buiten jou gesag autoriteit optree, wanneer jy self onder sy beskermingsvlerk uitbeweeg. Vertaai, die Here het nie witbroodjies nie, hy is nie aannemer van 'n persoon nie. En dan, net omdat jy sê, jy is 'n kind van die Here, beteken glad nie, hy sal jou kant kies nie. Jy moet in geregtigheid en heiligheid kan lewe. You must walk the talk. Vertaai, jy moet die Bybel onvoorwaardelik kan gehoorsaam. En dis ook vir jou sê, dit is hoe kan ek sê, die fondament, riglyn en kompas om die ewige lewe te behaal, die Bybel, jy moet hom onvoorwaardelik kan gehoorsaam, dis hoekom 2 Korintiërs 6 vers 7 ook vir ons leer, ons wapens vir aanval en verdedig is om die wil van God te doen. Ok, so dit is punt nummer 2, weer sondes in jou lewe, of dit deur jou eie of jou bloedlyne kom, en dan, ja, die eerste ene was natuurlik, die Here bring siektes oor jou, om jou tot inkeer te roep, volgens die woord, Job 33 vers 19 tot 30, dan punt nummer 3, soms is siektes gebrek en kwale daar so dat die wonderwerke wat die Here doen gesien kan word, volgens die woord, Johannes 9 vers 1 tot 3 en vers 6 en vers 7, alright, die Here doen nog steeds wonderwerke tekens, hy is nog steeds gister, vandag, morgen, altyd dieselfde, op die manier word die Here in die hemel en op aarde verheerlik, alright, so, dit is punt nummer 3, punt nummer 4,
Deur die ongepaste gebruik van nagmaal kan die oordeel van die Here oor 'n mens kom vervolgens die woord 1 Korintiërs 11 vers 27 tot 31. So as jy nagmaal gebruik nie jou hart reg en goed geondersoek het nie, kan daar 'n oordeel oor jou kom. 1 Korintiërs 11 vers 27 tot 31. Ons moet altyd ons harte mooi ondersoek voordat nagmaal gebruik word. So jy moet sonde bly kan jy moet ook bevryding ontvang en dan moet nagmaal eintlik gebruik word, maar dit word nie altyd vir ons mense reg geleer in die kerke nie, maar ons bid daaroor en ons vertrou dat die Here die deure sal oopbreek, dat die waarheid altyd sal seëvier, dat die lig nooit uitgedof sal word. As jy iets openbaar word, het natuurlik van die duisters tot die lig gebring. Dan die vijfde punt, baie belangrike punt, luister baie, baie mooi. Omdat ons Christus, omdat ons glo in Jesus Christus, is dit baie belangrik, luister baie mooi na die vijfde punt, dat as 100% offer vir God, moet ons net soos Jesus Christus ook bereid wees om ons lewens af te lê tot voordeel van God en sy koninkryk. Dien ons hemelse Vader dit ooit van ons sal verwag, volgens die skrif, volgens die woord Matteus 10, 38 en 39 en dan natuurlik 1 Johannes 3 vers 16, so weet ons wat liefde is. Jesus het sy lewe vir ons afgelê, so moet ons bereid wees om ons lewens ook vir mekaar af te lê, vir ons medebroers en susters in die Here Jesus Christus en natuurlik vir God se koninkryk. Slegte dinge gebeur soms met goeie mense, soos byvoorbeeld Johannes die Doper, sy kop is afgekap, Jesus is gekruisig, Stefanus is gestenig en Jakobus is met die swaard doodgesteek. So ja, hoe kan ek vir jou sê, dit is die vyf redes wat kan veroorsaak dat die aanslagte natuurlik geloods word op jou maatse gezondheid. Dis maar hoe die Here my geleer het, maar ek wil vandag vir jou regtig versterk, ek gaan vir jou 'n gebed aanstuur, wat op my hart gedruk word, en ek gaan die leerstelling vir jou natuurlik aanstuur, jy kan het lekker op jou tyd gaan luister, saam met hierdie voice note, jy kan ook die gebed, kan jy na die Here toe neem, jy kan in die kanale in bid, en mag die Here se perfekte wil in jou en julle huisgesin geskied, en baie, baie sterkte, en tree in, en bly bid, en vertrou God, God doen nog steeds wonderwerke, hy is nog steeds die God volgens Lukas 1:37, wat die onmoontlik kan moontlik maak, nog steeds die God wat die see oopkloof, nog steeds die God wat geestelik en vleeslik vir ons op pad, reg deur die water, deur die see, deur die storms, deur die vuur, kan uitlê, en dit is baie belangrik, volhard in jou gebede, volhard in jou gebede, maar bid dat God se perfekte wil geskied, nie jou wil nie, nie jou maat se wil nie, nie iemand anders se wil, of die dokter se wil, of Satan se wil nie, bid dat die Here se perfekte wil geskied, en baie belangrik, loof en prys God in goeie en in slegte tyd, die Here ken jou gees, ken jou hart, en selfs jou maat se hart ook, en ek kan vandag vir jou sê, moet met geloof bid, jy moet die Here onvoorwaardelik vertrou, bid in geloof, klim dan uit die boot uit, en vertrou vir God, dat hy jou nie sal laat sink, jou nie laat verdrink nie, dis hy wat jou op die water laat stap in geloof, en dit is baie belangrik dat ons die Here sal loof, eer en prys, in goeie en slegte tye. Ek het so 'n bietjie langer gepraat as wat ek wou, maar dit is maar die grootte prentjie wat op my hart gelê word, om ook met jou te deel. Mag daai saak in jou gees en jou hart val, en mag die Here kunsmis in water gooi, en mag sy perfekte wil en plan ook, nie net in jou lewe, maar julle hele gesin en familie geskied. Baie, baie sterkte vir julle as huisgesin, en vir jou ma ook, en positief wees, bid daai gebed, met gebed, met geloof, en vertrou vir God, en soos ek vir jou sê, loof en prys die Here, in goeie en slegte tye, loop op die water, en verstaan my punt, wat ook al jou kruis is wat jy moet dra, wat die kruis jou ma ook al moet dra, laat sy dit doen tot lof en eer van die Here, en maak die saak wat die Here doen, ons loof en prys die Here in goeie en slegte tye, ons is in elk geval, as jy jou Bybel goed en reg verstaan, net kuiergaste, net vreemdeling in die wêreld, vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is vir ons 'n wins, verstaan, ons oog moet gefokus wees op die onsigbare dinge, nie die sigbare dinge nie, so baie, baie belangrik, dis belangrik om te besef en weet, dat hierdie tydperk wat ons nou geleef het, is net 'n druppel in 'n emmer van dit wat kom, maar die belangrikste van alles is om die Here te kan ken, en vir hom lief te kan wees, en te sê, Here, ek dra my kruis, en weet jy wat, al gaan dit hoe moeilik, gaan ek vir my kinders, ek gaan vir my kleinkinders, ek gaan vir my familie wys, hoe lyk het om die Here te loof, eer en te prys, en goeie en slegte dinge, of God my genees, of hy my nie genees, ek dra daai kruis, en ek gaan hom verheerlik, in goeie en slegte tye, weet jy wat, dit is,
dit is wat ek vandag vir jou wil sê, om julle te motiveer, selfs jou maak te ondersteun, te sê, weet jy wat, ons het ook baie, ek het ook verskriklike uitdagings en kruise, ek betaal een massiewe groot prys vir dit wat ek vir die Here ook doen, het kom met baie, baie groot opoffering, en weet wat, elke dag lewe ek of het my laaste is, dit pla my nie, as die Here my vandag kom haal, of morgen, of oormorgen, of oor 'n week, dit pla my, want ek weet my lewe is reg, en ons almal gaan daai pad in elk geval op die einde van die dag stap, as dit 'n aanslag is van Satan, as dit nie die Here se wil is, dat jou ma op die oomblik, die tydelike met die ewigheid verhul, as dit nie die pad is wat hy vaag stap, en dis direkte aanslag van die vijand af, gaan die Satan tot die val kom, as jy in geloof bid, en die wag op die muur is, en ook jou ma, dat die Here na gees en na hart werk, maar dis ook vanaf vir jou sê, bid dat die Here se perfecte wil skiet, nie een van ons se wil nie, ook die Satan se wil, ook die dokter se wil nie, maar dat die Here se perfecte wil in hierdie saak skiet, baie, baie sterkte, ek dink so aan jou, ek het ook al my vader verloor, verlede jaar, December, dis man daar by in die hart, en ja, die voorreg om te sien hoe die Here ook in sy lewe ingetreed, dis iets wat niemand ooit kan wegvat, is die voorreg om te sien hoe die Here in die gees in die hart van almal van ons werk, wat vir hom lief is nie, hy is die weg, die waarheid in die lewe, niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie, en Joel 2:32 sê die woord, die wat die naam van die Here aanroep, sal gered word, God ken ons gees, ons harte, dis nou belangrik om sterk te staan, en nie negativiteit en dood te spreek nie, maar lewe en hoop te spreek in Jesus Christus, wat hy kan genees, hy kan gezond maak, hy kan herstel, hy kan verandering bring, en met daai hoop moet julle as gesin en familie op die water stap, en die Here loof, eer en prys, en hom onvoorwaardelik vertrou, hy sal verheerlik word, en daar is 'n groter prentjie, doel en plan, wat ons nie altyd alles die groter prentjie sien, maar weet die Here is totaal en al in beheer, baie, baie sterkte vir julle, en vasbyt, en ek is ook altyd daar vir jou, en vir julle huisgesin, hoor, vir ondersteuning, en bemoediging, en gebede, en net lief te wees, en mekaar se hande te vat in die tye, hoor, moet nie skroom nie, ek is altyd bereid om te ondersteun, sterk meisiekind wees, ons praat weer, hoor, groetes, bye bye. Chantelle, ja nee, jy is altyd welkom te vra, weet jy wat, kyk, jou ma sal weet as sy ooit in haar lewe vir bevryding gegaan het, en of sy, verstaan, ek weet jou nie, en wat is haar geestelike dieptes en verhouding saam met die Here nie, maar daar is so baie dinge wat rol speel in hierdie type dinge, dit is nie net vir instap en bevryding ontvang nie, die mense wat die bevryding doen, moet punt nummer 1 geroep wees, punt nummer 2 moet hulle die opdrag van die Here af ontvang, en punt nummer 3 moet hulle kan gelei word deur die stem van die Heilige Gees, so dat enige geestelike regte, of dit deur haarself, deur haar eie sonde, of haar bloedlyne kom, dat dit gebreek sal word, verstaan, dat elke kanaal gesuiver en skoon gemaak sal word, so, as jou ma nooit fisies gegaan het vir sonde belydenis, sekere sondes bely, weet alles soos die Here die verskillende kanale en dan outomaties ook bevryding ontvang het nie, is die kans baie goed dat haar geestelike deure in haar lewe kan oop wees. Wat ek wel vir jou wil sê, ja, die stem van die Heilige Gees lei ons in waarheid, die Here hoor ook wat ek vir jou sê, ek gaan stil raak by die Heilige Gees in gebed, net vir my jou ma se naam stuur, en dan wil ek dit voor die Here gaan lê, en die Here hoor wat ek vir jou sê, as dit sy perfecte wil en plan is om vir my leiding te gee in hierdie geval, weet wat die situasie aanbetref, dat die Here vir my leiding sal gee, en dat sy perfecte wil sal geskiet rondom dit, ek gaan definitief al opdrang gebed, stien het al naam vir my, en dan vertrou ons die Here, dat sy perfecte wil en plan, dat hou net een ding vandag, net omdat sy die bevryding ontvang het, die maak nie dat dit doelloos is, of dat daar nie meer antwoord, of dat daar nie meer hoop is nie. Die Here doen nog steeds wonderwerke en tekens, en hy is nog steeds die God wat gister, vandag, morgen, altyd dieselfde is. So hierdie, my raad vandag aan jou is, dat julle as gesin en familie nou hande sal vat, en vir mekaar sal lief sal wees, hierdie tyd saam met mekaar altyd sal koester, mekaar sal ondersteun soos nog nooit van tevore nie, en dat julle hierdie pad in geloof sal stap, dat julle voorbeeld sal wees van elke liewe persoon wat met julle paaie kruis, en
dat die Here se wil sal geskied. Dis verskriklik belangrik. Pas op wat dokters en allerlei waarseers en doemprofete oor jou ma uitspreek. Knip het af in Jesus Christus se naam. Enige negativiteit, dood, leen of vervloeking, waarsei of doemprofesie wat oor haar uitgespreek is, knip het af, verwerp dit in Jesus Christus se naam en staan vas op Spreuke 26:2 wat die woord sê soos voels verby ons gevlieg kom, so sal 'n vloek verby ons gevlieg kom en ons nie tref as ons dit nie verdien nie. Baie belangrik dat jy as wag op die muur saam met jou ma sal bid en as dit die Here se wil is, dan is dit die Here se wil. Al loof en prys ons die Here in goeie en slegte tye. Maar as dit nie van die Here afkom nie, dis 'n absolute aanslag op haar lewe en op haar vrou wees en op haar gesin. En dat hy vijand tot die val sal kom. Ons gee dit vir die Here, ons vertrou die Here, wat ons weet, Jakobus 2:19, glo julle daar is net een God, die bose magte groot ook, wat doen hulle? Hulle sidder van angst, gaan weg van ons af, Satan, maar die woord sê, jy moet die Here jou God aanbid en hom alleen dien. Verstaan jy, Jakobus 4:7, onderwerp julle aan God, weerstaan Satan en hy sal van julle af wegvlug. En dis dit, ons gee, lewe en dood is totaal en al in die hand van die Here, en ons sal God loof eer en prys, en goeie en sleg te tye. Verstaan jy, dit wat belangrik is, ek wil sommer terwyl ek nou met jou praat, wil ek sommer vir jou gou 'n kort gebed doen, kom ons bid gou saam vir jou ma, ek en jy gou, ons bid saam, Vader, ek kom in Jesus Christus raam, ek loof eer en prys die wonderlike naam, ek sit vir Chantelle voor die voete neer, en ook haar moeder, u ken haar by die naam, U het haar geskape, die woord sê, ons is allemaal as beeld van God geskape, en U het gesê, dit is goed, en U ken selfs die haar op ons koppe, hoeveel haar ons op, hier ons naam is op die hand gegrafeer, en ek bid vandag, ek sit Chantelle se ma voor U voete neer, Here my God, U ken haar by die naam, U ken die diepste, donkerste geheim van elke persoon se hart hier buite, ek bid vandag, ek sit haar voor die voete, Here as dit U is, wat oordeel straffe vir geld optree en intree in Chantelle se ma se lewe, mag U wil geskied. As U vir Satan toestemming gee om vir haar op hierdie vlakke te beproef en aan te val, mag U wil geskied, want ek sal U loof eer en prys in goeie en slegte tye. Maar ek bid vanmiddag, Vader, Satan reg aan autoriteit of wat kom blokkeer en steel en aanval en maak wat hy wil, sonder dat U toestemming gegee het, bid ek vanmiddag vir die val van Satan in Chantelle se ma se lewe. Ek bid vandag, dat geregtigheid in haar lewe sal geskied in Jesus Christus aan. Die woord sê, U is 'n regverdige God, 'n regverdige regter. Die woord sê, die oordeel, straf en vergelding, kom U toe. Dit kom nie Koer toe nie, kom nie Chantelle toe nie, dit kom nie haar ma toe nie, kom nie Satan toe nie, kom geen ander mens of hemel liggaam toe nie. Die oordeel, straf en vergelding, kom U toe. Here, ek weet die woord leer vir ons, dat geen wapen sal teen ons gesmee word, en geen haar sal van ons kop afval, sonder die wil van ons hemelse Vader. Die woord leer ons ook, en ek weet vandag in volle geloof, maak nie saak wat 'n slimse, bose, perverse plan in Satan ook al het nie, hy kan absoluut niks doen as hy om die toestemming gee nie, wat die woord sê, Johannes 3:27, dat niemand sal iets op aarde kan doen, as dit uit die hemel uit aan hom gegee is, so ja Vader, Satan kan dit aanval tot daar waar hy die lyn trek, tot daar waar hy vir hom sê, dit is nou genoeg, dan het hy natuurlik 'n baie, baie groot probleem, die woord sê ook, hy verhoor die gebed van 'n sondaar nie, u verhoor die gebed van 'n regverdige, Here Lukas 12:47, 48 is die woord baie, baie hard en duidelik, kort en kragtig, dat u nie mense met stokke sal slaan en met klippe sal gooi, as hulle nooit die egte suiwer woord en evangelie van Jesus Christus ontvang het, en ek bid vandag vir genade, vir vergifnis, vir tweede kanse, vir barmhartigheid, vergewe haar Here haar swakhede, haar foute, al haar ongeregtigheid, en as dit u wil is, red haar siel in Jesus Christus se naam, ons bid Here, ons weet, U is ons steeds die God, wat die onmoontlike moontlik kan maak, volgens Lukas 1:37, en dit is waarop ons stap, in geloof, ons vat hande, ons bid vir mekaar, ons is lief vir mekaar, ons ondersteun mekaar, maar ons weet, daar is sekere goed wat ek vir hulle kan doen, en daar is sekere goed wat ek nie vir hulle kan doen nie, ek kan saam met hulle bid, ek kan hulle ondersteun, ek kan vir hulle lief wees, ek kan hulle as gesin en familie vashou en ondersteun deur hierdie tye, maar as ons uit daai boot uit klim, vat U oor, Here, dis U wat sorg dat hulle nie sink nie, dat hulle nie verdrink nie, dis U wat sorg dat ons allemaal op die water stap, en dit waar ons is, ons weet, U kan enige persoon, net soos Paulus in die boekhandelinge, binne sekondes verander tot voordeel van U koninkryk, Here, almagtige God en Vader,
U is die God, U vat een man soos Paulus en binnen 3 dae gaan maak U om een van die grootste apostels in die Bybel. Here, wat kan U vir Chantelle en vir haar ma doen, vir hulle gesin, vir hulle familie? En dit waar ek is, Johannes 14:12 sê die woord, ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer. En dit begin by gebed, dit begin by vas om te sê, Here, ons kan nie, maar ons weet U kan. Hoekom? Want ons dien een lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God, een God wat ons steeds wonderwerk tekens doen, een God, wat gister, vandag, morgen, altyd dieselfde is, en aan hom kom al die lof en eer toe, dankie ook vir Jesus, hy wat, aan wie die volle heerskappy gegee het in die hemel en op aarde, hy wat waardig is om die boek ook te maak, die seels te breek, hy wat is en wat was en wat kom, aan hom kom al die lof en eer toe, dankie vir die geleentheid, vir hierdie kans, ons weet, Satan het vir baie antwoord, maar hy het nie antwoord vir Godse genade, hy het nie antwoord vir die oorwinning wat Jesus aan die kruis oor hom en sy hele bose koninkryk oor die dood behaal het nie, aan die kruis het hy uitgeroep, dit is volbring, vir my die grootste woord in die hele Bybel, dit is volbring, en ek staan op die woord en ek gee absoluut geen eer en erkenning aan 'n vyand wat klaar verslaan is, om die waarheid te sê, gee u my die mag om op slange en skerpioene te trap, u gee my die mag om op bose magte uit te drijf, en ek bid vandag in Jesus Christus, om nie dier my eie kracht nie, maar dier die kracht van die Heilige Gees, bid ons vir deurbraak en oorwinning, ek bid dat U, Here, ons sal laat triomfeer oor al die vyand wat ons val soek, ek bid dat U perfekte wil en plan in hierdie huisgesin, in hierdie familie, in Chantelle se ma se lewe sal geskied, nie Koert se wil nie, nie een van hulle se wil nie, nie Satan se wil nie, maar U wil en U perfekte wil alleen, mag U my God, dier alles verheerlik word, en U kom al die lof en eer toe, ons prys jy vir hierdie geleentheid, hierdie kans, enige sonde is vergeefbaar, behalwe ons die Heilige Gees laster, u sê ook in 1 Johannes 5 vers 14 tot 17, dat ek kan bid vir my medebroers en sister, dat u hulle sal vergewe vir al die onwetende sondes wat nie tot die dood toe lei nie, ek praat hier van sondes wat tot die dood toe lei nie, daarvoor moet hulle self sonde belydenis kan doen en bevryding kan ontvang, maar Here, ek praat hier van al die onwetende sondes wat nie tot die dood toe lei nie, bid ek vandag vir Chantelle se ma, ek bid dat jy ons sal vergewe, Here, vir al die onwetende sondes en ook sondes wat nie tot die dood toe lei nie, mag u perfekte wil en plan, 'n plek skei vir haar lewe, en mag u wat op die troon sou sit, en Jesus wat aan u regterhand sit, u koninkryk, ons koninkryk, bo alles, daardeur verheerlik word, dankie vir u genade, mag die krag van die allerheilige God, die krag van die Here, Here, oor Chantelle se ma se lewe spoel, mag u intree, optree, en ja, Here, ons sal u loof, ere prys, en goeie en slegte tou, hou haar styf vas, in hierdie pad wat sy stap, en as hy kruis swaar word, help haar, Here, lig haar arms, maak haar sterk, geef haar nuwe krag, dat lewende borrel in die water, uit al binneste uit vloei, laat die krag van u glorie en u almag uit al binneste uit skyn en manifesteer, en mag u en u koninkryk, Jesus se koninkryk, bo alles daardeur verheerlik word, dankie Vader, dankie my God, dat u altyd my gebede verhoor, die woord sê, u verhoor die gebed van 'n sondaar, u verhoor die gebed van 'n regverdige, en ek prys u naam, ek is op die water, met alles wat ek het, mag u kragtig intree, en mag Jesus Christus, die naam bo alle name, ons broer, ons koning, verlosser, ons salig maak, ons rolmodel, bo alles daardeur verheerlik word, in geloof bid ons dit, in Jesus Christus se naam, amen. Shalom, vrede word vir jou toegewens, en sterk meisiekind wees, ne? Loop vas, loop sterk op geloof, en vertrou die Here, en daar waar jy wankel, onthou daar is mense wat jou ondersteun, wat vir julle lief is, medebroers en sister, wat daar is om te bou, en nie af te breek jy, julle nader te trek aan die Here, nie verder te verstoot nie, maar wees sterk, hierdie is die tye nou, om sterk te staan, en rarig uit te triomfeer, dat die Here te vertrou, dat julle sal triomfeer, juis oor die vyand, wat julle val soek, alright, dat julle sal uitstyg, bo alles en almal, en mag die Here daardeur verheerlik word, dat julle geloof in Jesus Christus, die praatwerk doen, en vertrou die Here, alright, baie belangrik, vrede vir julle, shalom, sterkte, ons praat weer, hoor, groetes, bye bye.